Ek is baie dankbaar vir Hope Again Recovery Center. Weet jy, dit was 'n verskriklike aanpassing om hier te kom en dit was 'n groot culture shock of note, maar weet, as jy hiertoe kom en jy word hierdie geleentheid gegee, jy loop heeltemal 'n ander persoon hier uit. Hierdie geleentheid kon nie op 'n beter tyd gekom het nie. Ja, weet, dit is vir my, ek geniet dit. Ek geniet dit om hier goedjies vir te sien in hulle natuur en so aan. Toe ek hier aangekom het, was daar vier poue gewees. Soos mamma en pappa, Stacy en Spencer, en dan die tweeling Sout en Peper. Nou hulle is nou yslik groot. Hulle kry hulle big boy feathers nou. So een van die dae gaan ons weer pronkende poue hê. Dan het ons Hendrikie Bok. Hy hinkepinke hier verby, vir alles ons hierso by die tuckshop staan. Dan kom skuur hy homself so teen die muurtjie verby as sy boude juk. En die ponies is baie keer hier agter. In die wintertyd het hulle daar voor gaan loop en wei in die gras en alles. Dan het ons hulle gesien speel en mekaar byt en spring en te kere gaan. Dan het ons het ses katte op die perseel. So Misty is een. Jy het haar gesien. Sy is baie bederf, bederf tot in haar nate in, daai ene. En dan, weet, luister ek so, ek geniet dit baie keer om hier buite te sit, veral as ons in die middag na die hekwagskofte en goeders nou inkom, dan mag ons nou swingies toe gaan en op die gras en goed wees. Vir my, dit is baie te doen met tranquility. I feel at one with nature. Dit het my altyd kalmeer, dit het my altyd goed laat voel, dit het my altyd rustig gemaak. Maak nie saak wat gebeur nie. Dis iets wat baie precious is. Dis iets wat baie mening en doel hou. Dis iets wat wys dat as jy deur 'n verskriklike harde tyd in jou lewe gaan, laat maak nie saak waar jy gaan nie, dis altyd daar. Dis altyd daar om vir jou daai klein bietjie kans te gee of daai klein bietjie net van, okay, ek weet dit gaan so hard, maar ek weet, ek voel laat daar hoop is vir ietsie. Hy's daar, maak nie saak wat nie. Dit vir my, veral oor die laaste tydperk van my lewe, het ek gevoel ek was altyd hopeloos en moedeloos en nie gedink dinge gaan ooit uitwerk nie, maar nou het ek, dis nie net 'n idee nie, dis 'n gevoel dat ek weet daar sal altyd hoop wees, maak nie saak wat nie. Ja, dis wat dit vir my beteken.